is almal se werk. Ons is almal verantwoordelik as ons die Here dien en ons leef in sy koninkryk, dan leef ons volgens sy koninkryksbeginsels. Dit is nie maklik nie, maar dit is die opdrag. Ek dink net, ons is baie geseënd, ons word nie vervolg in ons Christenskap nie. Ons kan hier sit, ons deur kan oop wees, ons kan sing, ons kan die Bybel oopmaak, ons kan dit lees. Ek weet nie wie van julle het al ooit The Heavenly Man gelees nie. Ek dink net, om 'n Bybel te gaan uitgrawe onder die grond, net om daai bietjie woord te kan hê, om so bang te wees dat iemand jou sien. Dis in China waar hulle dit so wegsteek, hulle kan nie openlik die Bybels uithaal nie. 'n Interessante ding wat ek ook wil noem is, in die Ou Testament het ons gesien, as dit goed gaan met die volk of met die regverdiges, dan reën dit net oor die regverdiges. In die Nuwe Testament sê Jesus, maar dit sal reën op die regverdiges en die onregverdiges. Nou sê nou maar ons bring transformasie in ons stad. Sê nou maar daar gebeur goeders en ons herstel die paaie. Kom ons sê ons kry soveel geld. Ons kan die hele Parys se paaie herstel. Bevoordeel dit net ons? Nee, dit bevoordeel selfs mense wat nie die Here wil dien nie. So ons doen 'n goeie ding en die wat die Here dien en die wat nie die Here dien, die trek voordeel daaruit. Dis soos 'n Nuwe Testamentiese beginsel. Ek wil net gou weer teruggaan. Ons kyk, alle gesag kom van God, onderdanig wees aan owerhede, eer die owerhede en bid vir die owerhede. Hierdie goed is so sleutels. Dis so sleutels wat 'n mens kan gebruik om die deur van die samelewing oop te sluit. En ek wil hê ons moet bietjie kyk na hierdie skrif. Jesus sê hierso: laat julle lig so skyn voor die mense, dat hulle julle goeie werke sal sien en julle Vader wat in die hemele is verheerlik. Nou ek luister na 'n preek van Chris Wellington. En hy sê hy het baie besighede. Hy is 'n besigheidsman. Hy het 2 besighede gehad en hy het 7 of so iets besighede van niks af begin nie. En nou, een van die besighede is hy verkoop karonderdele. Nou sê hy, ja, daar's niks fancy aan karonderdele nie. Karonderdele. Wie wil nou kar? Net as jy dit nodig het, dan gaan koop jy. Dis nie, jy sal nou nie 'n vrou so toe stuur nie, sommer nie, want dis nie op plek nie. So dis so 'n karonderdele. Hy sê, toe hy hierdie skrif lees, toe dink hy, hoe kan hy sy besigheid, sy karonderdele besigheid, hoe kan hy dit so bedryf, dat mense sy goeie werke kan sien, en God kan verheerlik? So wat hy toe doen, is hy besluit, mense kom en dan sit hulle al die goed hier neer, al die boksies van alles wat hulle wil koop, en dan sê hy, wat is fout met jou kar? En dan sê die persoon vir hom, daar's hierdie ding fout met my kar. En dan sê hy vir hom, maar jy het nie al hierdie goed nodig, jy het net hierdie een ding nodig. En miskien kan jy dalk nog terugkom en 'n tweede een koop, maar hierdie goed, jy kan dit nie eens terugbring as jy nie meer wil hê nie, want dit is elektronies so goed en jy kan nie dit weer terugbring nie. So dit gaan jou geld mors. Hy sê, mense is verstom. Want wat gaan nou eintlik hier aan? Hierdie ou is 'n besigheidsman, maar hy wil nie al sy goed aan hulle afsmeer nie. Hy sê, iemand anders hier aan die onderkant van die pad verkoop ook karonderdele. Maar hulle kom agter, hierdie man, daar's iets anders aan hom. Hy value hulle, hy sien waarde in hulle as mens. Hy wil hulle nie net uitbuit nie. Hy wil nie net hulle geld steel nie. Hy doen wat ook al hy doen, so dat mense sy goeie werke kan sien. Hy sê, dan vra mense vir hom, is jy 'n Christen? Dan sê hy vir hulle, nee, ek is nie 'n Christen nie, I'm a follower of Jesus. Ek volg Jesus. En dan so begin hy met mense gesels. So wat gaan ek doen? Wat gaan jy doen? Ek weet iets van julle wat 'n besigheid is. Allerhande goed. Daar waar julle sit by die gevangenis. Gelukkig nie in die gevangenis, nie by die gevangenis. Steven het 'n besigheid. Wat gaan jy doen? Daar waar jy is. Sodat mense jou goeie werke kan sien en God verheerlik. Wat gaan jy doen om transformasie te bring? Om mense te seën?
Ek wil hê ons moet gou, ek wil vir julle hierdie skrif dingetjie wys. Chris Wellington sê, we are hidden in the dough of society. Ons is soos die gis wat in die deeg van die samelewing weggesteek is. En ons moet deursuur, oralste, die hele deeg deursuur. As ons dink aan verhale wat ons in die Bybel lees, as ons dink aan Daniel se storie, ons dink aan Josef se storie, hoe hulle ingekom het en net deur die goeie ding wat hulle doen, het hulle agting gekry by die autoriteit. Josef is aangestel as tweede in bevel, Daniel was een van die hooggeplaastes in die regering van daai tyd. En hulle het nie die hele tyd die evangelie verkondig nie. Hulle het dit wat hulle doen so goed gedoen, dat mense gesien het, maar hier is iets anders. Hier is iets anders. En dit het 'n verskil gemaak. En so kon hulle getuig, en so kon hulle vir daai konings van daai tyd vertel, wie is die God wat hulle dien, en wie is die God wat die drome verklaar, en wie is die God wat vir hulle voorsien in die jare van in Josef se geval, in die jare van hongersnood wat voor lê. En ek wil hê ons moet vinnig kyk na 'n videoklip van John Bevere, waar hy praat oor 'n gemeente, en wat daai gemeente gedoen het in hulle dorp, om hulle owerhede te eer. There's a church that I went to, first 3 years I started traveling, 1990, 91, 92. Every year I went to this church, they didn't grow by one person. They had 120 people in their church. They had 120 people in their church since years and years and years. I mean, probably over a decade. So I stopped going to that church because I thought there was other places I should go. And 3 years later, I get an invitation from this church. And they said they're going to have over 1,000 people. And it's their conference. Would you come? I said to my assistant, I said, that is not that same church, I guarantee you. She said, oh yeah, it is. I said, book me, I want to go. So I go, and sure enough, they're not even in the same building. They're in a new building. The parking lot is jam full. Policemen are directing traffic. They have satellite parking with big golf carts bringing people over. I walk in the building, and there's over 1,000 people. They're all up against the wall. And I looked at the pastor after that service, and I said, what did you do? This is amazing. You guys can grow past 120 people for 10, 12 years. What happened? He said, John, let me tell you what happened. He said, I got so fed up with hearing my people complain about our city officials and about paying their taxes, trying to cut corners paying taxes. He said, I went to the mayor of the city and found out what the biggest need was for the city that they couldn't afford in their budget. He said it was a $25,000 item. He said, so I went to the church Sunday morning, I opened up that scripture, Romans 13, I rebuked the whole church. I said, how dare you criticize God's servants? How dare you try to cut corners on paying their taxes? That is the way we honor them for what they do. They are God's servants. He said, I for 45 minutes spent time on that one scripture. And then he said, I looked at them and he said, you know what? They have a need for a fireman's mask that they can't afford. It's $25,000. He said, we're going to honor the city this morning. We're going to honor the servants of the city this morning. They're the servants of God in the city this morning. He said, we're going to take an offering. He said, I raised $25,000 from that 125 people. I mean, from that 120 people. He said, so I called the mayor of the city. The mayor gathered all the city officials. He said, I went down there on Wednesday at City Hall. He said, I presented the check to the mayor, read from the Bible. He said, you are God's servants. We want to honor you. Presented it to him. He said, we did our building dedication 9 months later. He said, every single worker in the city was there. He said, a bunch of them got saved. He said, it was the ticket that blew open the whole city. I honored the authority of God on the city, and the reward was the city opened to me. Honors reward. Ja, mag die Here in ons harte werk en vir ons wys. Wat is dit wat ons stad sal oopmaak? Ja. Kom ons gesels 'n bietjie oor stem. Ek mag net gou dat hy weer terugkom. Dankie. Hoekom sal ons stem? Hoekom is dit belangrik om te gaan stem? Dis 'n openlike bewys dat ek my onderwerp aan die politieke stelsel in my land, wat deur God ingestel is. Dit is die eerste rede, ek onderwerp my aan die politieke stelsel. Die tweede een is, dit erken die gelykheid van mense, die reg om te praat en gehoor te word. In jou
Jakobus 2 vers 1. Daar staan, do not show prejudice, moenie, wat is die Afrikaans van prejudice? Bevooroordeel wees nie. Die derde een is, dit is God se manier, dit is 'n manier om God se opdrag uit te leef, om die beste vir ander te wil hê, en ook vir my nasie. Filippense 2 vers 3. Nommer 4 is, praktiese eer is 'n praktiese manier hoe ons kan wys vir die owerhede, dat ons hulle eer. Nommer 5, dis 'n maklike manier vir elke individu om betrokke te raak in die politiek van ons land. Psalm 34 vers 14 sê dat ons moet streef na die vrede van ons land. Nommer 6 sê, maak 'n verskil. Elke stem kan 'n verskil maak, net soos 'n korrel sout 'n verskil kan maak. Matteus 5 vers 13 sê, ons is die sout van die aarde. Om te kan stem is 'n voorreg, en elkeen moet sy deel doen vir die behoud van demokrasie. Die Here het demokrasie in ons land gestel, en ons moet ons deel doen om dit te behou. Nommer 8, passiwiteit is ook 'n vorm van stem. Wanneer ek passief is en ek gaan nie stem nie, dan het dit ook 'n invloed op die uitkoms. En dan 9, om te stem is deel van my redmeesterskap, om al die bronne en die hulpbronne wat ek gekry het te gebruik tot eer van God. En dan nommer 10, Jesus het ons opdrag gegee om ons verantwoordelikheid teenoor die autoriteit na te kom. In Matteus 22 vers 21 waar hy praat en hy sê, gee vir Caesar wat op toe kom. So as die regering van ons vra om te kom kies vir die regering, dan is dit deel van ons verantwoordelikheid. So dis net soms 'n paar 10 redes wat ek gekry het oor hoekom sal ons gaan stem, hoekom sal ons as Christene die moeite doen om te gaan stem. Ek wil julle aanmoedig, of julle sê, gaan dink daaroor, gaan bid daaroor, hoor by die Here, vir watter party julle moet stem, kyk na hulle beleid, kyk waarvoor hulle staan, en maak dit 'n saak van gebed. Dis nie sommer net, ek besluit nou vandag, ek staan op en dan gaan ek nie. Maar hoor by die Here, en laat ons saamwerk, en laat ons ook op so 'n manier ons deel doen, as koninkryksburgers. Ons is nie soos volstruise wat net ons koppe in die grond indruk, en sê ons hoop maar net alles gaan verby, en die ruiter op die wit perd kom eendag nie. Ons is hier in hierdie samelewing, en ons moet leef, en ons moet die koninkryk van God so suurdeeg, oralste, dat deurstuur. So mag die Here julle seën in hierdie week, mag julle wyse besluite maak, en mag die Here ook met julle praat, en julle sy stem hoor, oor waar kan jy 'n verskil maak, waar kan jy leef, dat mense sal vra, hoekom doen jy dit? Hoekom gaan jy hierdie extra myl? Hoekom gee jy om vir my as persoon? Sodat die koninkryk van God ook kan kom, hier op aarde. Amen. Kom ons bid net saam. Vader, ons dank U dat, Here, selfs al is hierdie nie 'n vreeslike geestelike boodskap nie, is daar tog waarheid in die woord, en ek bid dat die waarheid ons sal vry maak. Here, dat ons sal besef dat, omdat ons U dien, leef ons volgens U reëls. En as U van ons vra om autoriteit te eer en te gehoorsaam en vir hulle te bid, Vader, dan bid ek dat U ons deur die Gees sal help om dit te kan doen. Here, dat ons soos die lig van die wêreld sal wees, dat ons soos hierdie suurdeeg sal wees wat oralste deursuur. En dat ons op so 'n manier transformasie in ons samelewing bring, verandering bring, Here, die lig laat skyn. Vader, ek bid vir elkeen wat vanoggend hier sit, vir elke behoefte wat hier is, Here, onuitgespreekte behoefte, miskien teenoor mense. Ek bid dat U in elke lewe spesifiek sal werk. Vader, dat U die goeie werk wat U begin en dat U dit sal voltooi in ons lewens. Dankie, Here, dat U besig is met ons, en dat U ons nooit sal begewe en nooit sal verlaat nie. Ons eer U, en ons sê net, U is ons koning. Amen. En ja,